die musiekspan. Welkom by Jakkals Jol en ons gaan sing en ons gaan speel. Welkom by Jakkals Jol. Ons sing 'n bietjie hier en 'n bietjie Oh, 'n mooi nuwe hemp, Lebo, ja. Dankie, dankie. Skoene, dis te cute. Oh, Hallo en baie welkom by nog 'n sprankelende episode van Jakkals Joe. Ja, tshepa lilo e thabela. Hoe klink daai vir jou, Wolf? Ja, dit klink goed, Lebo. Miskien moet jy ook noem dat ons weer 'n baie interessante gaskunstenaar op die program het. Ja. Ah, hy is om die waarheid te sê reeds in die kantien. Ja, ek het hom ook vroeër daar gesien. Wie is dit, ouma? Nee, Gappie kind, dit bly 'n verrassing vir jou. Anders konsentreer jy nie op jou werk nie. Oh, nou is ek sommer baie nuuskierig. Anyway, ek moet weet want ek moet sy make-up doen. Oh, jou taal, my kind. In elk geval, jy kan sy grimering voor die opname doen. Dis nie nodig vir die repetisie nie. Wat ek wel kan sê, Kappie, is dat ons vandag gaan praat oor die oudste musiekinstrument wat bestaan en hy is 'n meester daarvan. Oh Chris, jy moet tog na die opname weer 'n draai kom maak. Oh, ons bak heerlike melktert en dit sal dan gereed wees. Dit klink heerlik daartoe. Ek dink ek gaan definitief 'n draai kom maak. Huh? Het ek iets gehoor van melktert? Ek vrek oor melktert. Ooh, Jakkals ontmoet Chris Chameleon. Aangename kennis, Jakkals. Ah, dat is nou 'n verrassing. Wie sou kon dink ek gaan sommer nou so in Chris Chameleon vasloop? Jakkals, dit lyk vir my jy's so baie slim, Jakkals. Huh? Hoe bedoel jy dan nou? Ek bedoel as jy by elke plek waar jy afleweringe doen skimp vir iets lekkers om te eet, dan kry jy seker baie lekker goed op een dag, né? Nee? Ag nee man, ek beter hier 'n pakkie ateljee toe vat. Verskoon my asseblief. Oh, Jakkals. Oral waar jy aflewerings doen. Wie dink die ou is ek? Die afleweringsman. Ha! Vandag is die dag wat ek hom 'n les gaan leer. Ja! En ek het nie die regte ding in hierdie pakkie. Dis mos die klankmense se klankeffekte boks wat reggemaak is. 'n Mens kan mos klank lekker verander met hierdie ding. Hm? Ja! Kan julle raai wat die oudste musiekinstrument op aarde is? Oh, ek weet, dit is die drom. Van die vroegste tye af het mense op dromme geslaan om boodskappe oor te dra en musiek te maak. Che Roikapi o fositse. Ek dink dit is die beël. Mense het al in die Bybelse tyd op dierehorings geblaas. Julle is albei verkeerd. Ha, dink so 'n bietjie daaroor en dan probeer ons weer. Kom ons sing intussen iets om die stemme op te warm. Wat van Bobbejaan klim die berg? 1 2 3. Bobbejaan klim die berg, so haastig en so lastig. Bobbejaan klim die berg, so haastig en so lastig. Bobbejaan klim die berg om die boere te vererg. Hoera vir die Jolly Bobbejaan. O moenie huil nie, o moenie treur nie. Die Stellenbosch boys kom weer. O moenie huil nie, o moenie treur nie. Die Stellenbosch boys kom weer. Bobbejaan klim die berg, so haastig en so lastig. Bobbejaan klim die berg, so haastig en so lastig. Bobbejaan klim die berg om die boere te vererg. Hoera vir die Jolly Bobbejaan. O moenie huil nie, o moenie treur nie. Die Stellenbosse boys kom weer. O moenie huil nie, o moenie treur nie. Die Stellenbosse boys kom weer. Tjus. Tjus. Afleweringsman sê jy. En gelukkig het ek nou al mooi gekyk hoe die klankmanne die mikrofone opstel as hulle hierdie boksie gebruik om die klank te verander. En vandag sal ons sien hoe klein jakkalsies die wingerd verniel. Ouma, wat is die oudste musiekinstrument toe? Ek wil so graag weet. Yes, ouma, spill the beans. Dit is die stem, Kappie. Ons praat nie net daarmee nie, ons gebruik dit ook om te sing. Ja. Die eerste vorm van musiek op aarde was sang. Ek het dit geleer toe ek nog in die koor gesing het. Ag nee, Wolfman, nie alweer die koor nie. Nou van stemme gepraat, kom ons sing Bobbejaan klim die berg ka Sesotho. Of hoe, Wolf? Jy is reg, Lebo. Laat waai papegaai. Is het? Lekker. Twene palamataba, kapotlako le masene, twene palamataba, kapotlako le masene, twene palamataba, uswetsa balemi, uwange tabeleng tweni. Esikela, leskela flora, bashanyana bastellenbosch gebou. Esikela, leskela flora, bashanyana bastellenbosch gebou. Twene palamataba, kapotlako le masene, twene palamataba, kapotlako le masene, twene palamataba, uswetsa balemi, uwange tabeleng tweni. Lesekela, leskela flora, bashanyana bastellenbosch gebou. Lesekela, leskela flora, bashanyana bastellenbosch gebou. That's it. Ek is reg vir hulle. Ek het die klankkabels herlei sodat dit eers hier na my ou plekkie toe kom en in die boksie in, en nou kan ek ou Chris se stem lekker dokter. Met hierdie boksie. Ja, vandag kry die Studio Reds en hulle gas 'n groot surprise. Ouma, is almal se stemme dieselfde? Ek meen, hoekom sê party mense hoog en ander mense laag? Ja, mans en vrouens se stemme verskil ook. Dit is juis hoe kore ontstaan het. Die verskillende stemme vul mekaar aan. Kan net twee mense ook saam sing? Verseker ja, mens noem dit 'n duet. So wat noem mens die verskillende stemme, ouma? Wel, daar is die bas, die bariton, die tenor. Dit is almal mansstemme. Dan is daar die mezzo-sopraan en die sopraan. Dit is weer vrouestemme. Ek dink dit is tyd vir ons gaskunstenaar. Lebo, sal jy hom voorstel asseblief? Dit sal vir my 'n groot voorreg wees. Ek kan aan niemand beter dink om die stem as musiekinstrument met ons te deel nie. Verwelkom asseblief een van Suid-Afrika se beste stemkunstenaars, Chris Chameleon. Chris, welkom hier by ons. Sit asseblief. Fantasties. Sit Chris hier. O, is 'n voorreg. Hoe pas 'n mens jou stem mooi op? Jy moet baie water drink as jy sanger is. En jy moet nie alkohol drink nie, dit maak jou stem droog. En jy moet baie goed opwarm voor jy begin sing. Mooi Chris. Ek wil baie graag weet wat is jou geheime opwarmingsoefening, want ek het in 'n koor gesing. Ja, toe nou Wolf, dankie. Ek het nie 'n geheime opwarmingsmetode nie. Ek gebruik maar wat almal gebruik. Ek doen presies dieselfde ding as almal, maar dit klink so. Jy begin altyd laag en sê la do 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 en dan gaan jy so bietjie hoor la do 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 en dan gaan jy heel hoog ro do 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 do. Okay. Wow. Okay, maar ons wil dit vreeslik graag saam met jou doen, Chris. Ja. Goed, kom ons begin onder. Okay. Mens begin so. La do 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 do, la do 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 do, la do do, la da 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 da. Wat is? Ek is baie jammer, Chris. Daar is beslis iets fout met jou mikrofoon. Kom ons gaan kry iets in die kantien terwyl die klankmense die probleem met die mikrofoon uit.